Fokusarea nummer 5 is die leraars. Nee, dit gaan oor die onderwysing in die woord. In Lukas 13 vers 22 lees ons Jesus het gedoen. Terwyl Jesus op pad was na Jerusalem toe, het hy deur die stede en die dorpe gegaan en het oral die mense geleer. Nou, die Griekse woord didaskalios is om 'n leermeester te wees, beteken net om iemand te leer. Ek het informatie en ek moet jou leer om daai informatie te hê. En dit gaan oor om iemand net te leer. Nou, dit is wat ons hier doen. Op 'n manier is 'n sonoggend die profetiese kant, maar ook die didaskalios kant, die leerende kant. En dis iets belangrik, dat elkeen van ons wat hier is, moet ons laat leer. Ons moet doelbewus dieper grawe in die woord. En dis hoekom ons gereeld vir mekaar sê, luister, as ek 'n versie aanhaal, dan gaan doen moeite om die verse voor en verse na te lees. Ek het al 'n paar van julle Bybels gesien. Sorry Karina dat ek nou op jou fokus, maar julle moet sien hoe ek daai dame se Bybel. Dis amazing, hoor. Dis alles so gestruktureerd. Ek kan sien jy's 'n gestruktureerde mens. En maar sy vat alles en sy gaan lees dit verder en sy grawe dieper in en ek en jy moet dieper grawe in die woord. As ek 'n vers hier lees, dan moet jy weet, ek gee vir jou genoeg verse om jou hele week se stilte tyd te doen as jy niks het om te doen nie. Vat dit, gaan skryf, lees elke keer 5 verse voor, 5 verse na en gaan bestudeer dit en laat jou leer. En hier is 'n belangrike ding, want as jy dit nie gaan doen nie, gaan jy nie weet of jy gesonde leer kry of jy nie gesonde leer kry nie. En uit die aard van die saak wil ek hê julle moet my vertrou. Uit die aard van die saak wil ek hê julle moet hier sit met 'n geruste hart en weet julle kry die waarheid en julle word mooi gevoer. Maar jy moet seker maak jy word mooi gevoer. Jy moenie net vir my vertrou sê ja, maar ons kry goeie kos hier want die dominee sê ons kry goeie kos. Nee, dit klink goed genoeg vir my. Dis 'n bietjie eensaidig, stem julle saam. So jy moet seker maak, sê vir ou langs aan jy moet seker maak jy kry goeie leer. Julle sê dit nie. Julle moet dit regtig sê. Ok, so, hierdie advertensie is nie betaal deur Tygerberg Durbanville nie, alhoewel as iemand net vir hulle kan sê, ek het dit van die kansel af gesê, miskien kan ek 'n gratis ete by hulle kry, maar hier is die probleem met sondaetes, verbeel jouself, jy gaan hier na die tyd Tygerberg toe, en jy gaan eet, die regte uitspreek is buffet, ok, jy gaan eet 'n buffet, nou buffet beteken net vir my, eet soveel soos wat jy kan, jy eet, 3 keer meer is wat jy gewoonlik eet, want jy kan. en, maar kom ons sou nou sê, dis goeie gebalanseerde kos, en jy snij die vet af van die skaap, goulash, en jy eet nie die bacon nie, en jy eet net die gesonde kos, maar jy eet jou trommeldik aan die kos daar. Maar die probleem is, jy gaan eet die res van die week niks nie. Volgende week gaan eet jy weer. En dan vir die res van die week eet jy weer niks, en volgende week gaan eet jy weer by Kettlebells. Dink jy gaan gesond wees? Jy gaan nie gesond wees nie. En hier is die ding, as die enigste woord wat jy inkry op 'n sonoggend is, dan moet jy verstaan, jy is nie gesond nie. Nie net as jy nie gesond, nie gesond nie, jy is eintlik in die moeilikheid. Want jy gaan nie die vermoë hê om jouself te verdedig wanneer die vyand jou aanval nie. Die Hebreërs skrywer skryf in Hebreërs 5 vers 12 tot 13, en ek hoor 'n woord van moedeloosheid by hom. Hy sê, hoewel julle teen hierdie tyd self reeds onderrig behoort te gee. Hy sê vir die gemeente, onthou, en Hebreërs is geskryf omtrent tussen 40 en 60 na Christus. So die gemeente is toen al 'n klompie jare aan die gang, en die Hebreërs skryf van Jode, wat eers tot bekering gekom het, so ek wil aanvaar, hierdie gemeente was ten minste so oud soos ons en die nie ouer nie. Ok? En hy sê vir die gemeente, hy sê, luister, teen die tyd, moes julle al self lering kon gee. Julle moes klaar die vermoë gehad het, julle moes klaar die diepte gehad het, julle moes klaar die Bybel so goed kan hanteer, dat julle kan opstaan en ander mense kan leer. Hy sê, maar julle het weer nodig om iemand julle in die grondwaarhede van die woord van God moet onderrig. En mens moet julle met melk voer en nie met vaste kos nie. En hier is iets waarna ek en jy moet kyk. Hier is iets wat ek en jy moet kyk om te sê, Here, is dit ek dalk? Praat daai woord vandag met my, dat ek is nou al 10, 15, 20 jaar 'n Christen, maar die hele tyd is dit loop, val, opstaan, loop, val, opstaan. Of kan ek aanmeld en sê, Here, ek is gereed, gebruik my, dat ek vir iemand iets anders beteken, dat ek nie self net sondag tot sondag net 'n bietjie woord inkry nie, maar dat ek myself plant hierdie week ook in die woord. Nou, ons het 'n plan met jou. Ons het 'n plan met jou en ek het gebegin deur om te sê 21 tree. Maar as jy nie weet wat om te doen nie en jy weet nie wat 'n groeipad is vir jou nie, begin by 21 tree. Gaan na www.
Matteus 21:3-0 toe, en begin die discipleskap program. Begin om in jou geestelike lewe te belê, dat jy kan verstaan wat het beteken om 'n disipel van Jesus te wees. Want ons wil jou bemagtig om ook disipels te maak. Want dis waarvoor die Heer ons geroep het. Amen.